Welkom by week 3 van ons spiritualiteite reeks. 'n Ouderling bid voor die erediens in die konsistorie. Here, mag ons vandag in u teenwoordigheid inkom. En hierdie gebed illustreer die derde van die 4 spiritualiteite, die stilte spiritualiteit. Hierdie mense wil graag iets wees. Hulle word sterk gedryf deur 'n behoefte aan innerlike stilte, gekombineer met uiterlike stilte. Alles rondom hulle moet ook rustig en gewyd wees. Eenheid met God is belangrik. Die klem is op die innerlike en op selfvervulling. Konneksie met God staan voorop. Sy nabyheid en teenwoordigheid maak saak. Harmonie met die self en met die Skepper is hulle fokus. Hulle is intuïtiewe mense wat klem lê op die binnereis eerder as die uiterlike. Geestelike ontdekking speel 'n groot rol. Hulle groei geestelik deur stil te word en in diepe oordeenking te verkeer. Hulle wil na God luister. Hulle wil hom hoor. Hulle wil met hom op hierdie wyse gemeenskap ervaar. Hulle word deur introspeksie gedryf. Hulle geloof word baie persoonlik en intiem ervaar. Eredienste wat die beste vir hierdie spiritualiteit gaan werk, lyk as volg. Die preke is ondersoekend en ontdekkend van aard. Hulle soek nie toesprake of ervarings nie. Hulle wil geestelik verlig word en spirituele ontwaking beleef. Verheldering in hulle denke. Geestelike stilte ervarings wat die diepste menswees raak. Stilgeleenthede is vir hulle belangrik. Die inhoud van die preke is nie so belangrik soos die bewussyn wat dit losmaak nie. Die liedere wat die beste werk is jou taizai-liedere met eenvoud en baie herhaling, inhoudelik gefokus op God se heiligheid en grootheid. Dis liedere wat misterie losmaak. Dis rustig en dis pynsend. Liedere soos Laudate Dominum. Hoor ons bid, o Heer. Die begeleiding moet so eenvoudig as moontlik wees. Dit moenie die teenwoordigheid van God verbloem of oordonder nie. Instrumente of style moenie oorneem of kompliseer nie. Die sang is sag, nie ekspressief. Dit bevorder die intieme konneksie met God. Die eredienste het baie plek vir stilte. Eenvoud. Daar is 'n spel met lig. Daar is 'n tasbare atmosfeer. Geen onderbrekings of afkondigings wat die heilige atmosfeer van God se teenwoordigheid versteur nie. Die erediensruimte is eenvoudig maar ryk aan simboliek. Die rol van die Bybel is om innerlike ontdekkings te maak en stil gebed te stimuleer. Hulle wil uit die erediens stap met 'n gevoel van harmonie met God en hulle self. Om op te som die kenmerke van hierdie spiritualiteit, hulle beleef God op 'n baie persoonlike, intieme wyse. Daar bestaan 'n sterk behoefte aan alleen wees en individuele ervaring. Hulle word gedryf deur die ontdekking van hulle identiteit in Christus. Dis 'n mistieke soeke na een wees met God. Hulle leef teenswoordig in die hier en die nou. Die oomblik is wat tel. Die blinde kolle van mense met die stilte spiritualiteit is as volg. Hulle sê hulle soek nie rasionele, feitelike of emosioneel opwekkende preke nie. Hulle hou nie van te veel lawaai of energie of opreiery nie. Hulle kyk neer op eredienste waar mense gediskonnekteer met God of hulle self leef. Hulle is skepties oor mense wat dinge met te veel aktiwiteite en besig wees oorlaai. Hulle glo 'n mens moet 'n intense, diep ontmoeting met God hê. 'n Mens maak nie geloof te vol of te gejaagd nie. Dis nie 'n konsert of 'n program of 'n aanbieding nie. Dis 'n ruimte van aanbidding waar God deur die stilte nader aan ons kom. Hulle beklemtoon die teenwoordigheid van God. Hulle wil God innerlik ontdek. Ander spiritualiteite het ook sekere blinde kolle wanneer hulle na hierdie stilte spiritualiteit kyk. Hulle sien hierdie mense as selfgesentreerd en apaties ten opsigte van geloofskwessies en aksies. Hulle verhouding met God word gevoel so na binne gekeer dat hulle konneksie met ander verloor. Hulle raak nie maklik opgewonde oor God nie en onttrek hulle na hulle eie binnewêreld.
Hulle word moeilik beweeg om iets te doen of aan gesprekke of aksies deel te neem. Hulle stel nie belang om die wêreld 'n beter plek te maak nie, word gevoel. As hulle sing is dit so strak en so sonder energie, dit lyk morsdood. Indien hierdie spiritualiteit te ver gevoer word, kan dit lei na askese, die oordrewe klem op onttrekking, 'n tipiese kloosterlewe. Die Bybelkarakter van hierdie spiritualiteit sou dalk die beste beskryf kan word met die lewe van Job, die diepdenker, die man van min woorde, die stil ingekeerde mens. In ons groepe gaan ons saamgesels oor die spiritualiteit. Ons gaan leer hoe hierdie stilte spiritualiteit ook aan waarde toevoeg en 'n groot verskil kan maak en 'n bydrae kan lewer tot die gemeente en kerk wees.